Goeiemôre en baie welkom saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker dat jy weer maandagooggend hier saam met ons is. Kan jy glo ons is die einde van Junie. Lekker winter, lekker koud. Is goed dat jy saam is. Ons praat oor jou droomlewe en ek wil die tweede beginsel van die 7 fases van 'n droom hanteer. En dis daai decision, daai klomp esse wat jy moet uitvoer in jou lewe. Jy moet 'n keuse maak, jy moet 'n vaste besluit neem om jou droom te laat waar word. Romeine 12:1 sê, nou wil ek baie ernstig vra, broers en susters, as julle dink aan alles wat God in sy groot barmhartigheid vir julle gedoen het, gee dan julleself aan hom as 'n lewende en heilige offer. Dit is die soort offer waarvan hy hou en wat julle diens aan God werklik sinvol maak. Wat hy sê is, ek en jy moet 'n besluit maak. En die besluit is, ek het nie meer 'n besluit nie. Ek offer myself aan God. Dink aan Jona, né? Jona neem sy eie besluit. Hy gaan verkeerde pad toe. Hy gaan Nineve toe en hy word ingesluk in die visstorie en al hierdie goed. Maar wat was die probleem? Jona het nie teruggedraai na God toe, homself geoffer en gesê, nie my wil nie, maar U wil, Here. En dis wat ek en jy moet doen. Ons moet dit elke dag doen. Want die duiwel gaan vir jou drome gee, die wêreld gaan vir jou planne gee, mense gaan vir jou idees gee, maar jy moet bid en sê, Here, my besluit is, ek doen wat U wil. En soos die liedjies wat ons sing altyd sê, your way is better, né? God se manier is altyd beter. God se weg, God se droom, God se plan. Maar dit vat 'n besluit. En die besluit is, ek gee myself, ek offer myself. Ek sê nee vir eie begeertes en ja vir God se wil. En dis 'n daaglikse besluit, mens, want elke dag is daar ander opsies, ander keuses. So kom ons neem die besluit saam. Kom ons bid nou. Ek bid vir jou en bid saam met my. Hemelse Vader, ons neem hierdie besluit dat ek is 'n heilige offer aan U. My lewe, my arms, my bene, my stembande, my geld, my tyd, ek offer dit aan U. En wat ek sê is, Here, nie my wil nie, maar U wil. Wat wil U van my hê? Wat is U drome en U planne vir my lewe? U weet altyd die beste, Here. U weet wat pas my. U weet wat vir my goed en wat sal vir my gesin goed wees. Daarom sê ek met 'n geruste hart, Here, nie my wil nie, maar U wil. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U genadig is met ons. Dankie dat U 'n pad stap met ons en dankie dat U ons help om by hierdie besluit te bly. In Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Ek sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.